Goeiedag en welkom by Inspireer. Nou Hebreërs 13 vers 5 tot 6 sê: wees tevrede met wat julle het en moenie heeltyd agter geld aanhardloop asof dit die belangrikste ding in julle lewe is nie. Nou God het mos gesê, ek sal jou nooit alleen los nie en ek sal jou nooit in die steek laat nie. Daarom kan ons met vertroue sê, die Here is die een wat my help. Ek hoef vir niks bang te wees nie. Wat kan 'n mens aan my doen? Nou het jy al ooit gevoel, dit voel asof jy hardloop, maar jy kom net nêrens uit nie. Jy is moeg, oorwerk, oorlaai, jou gedagtes is vol, jou siel is leeg, maar dalk, net dalk is dit omdat jy hardloop. Maar jy hardloop in die verkeerde rigting in. Hebreërs sê, moenie agter geld aanhardloop nie. Moenie leef asof besittings jou vrede kan gee nie, want al daai goed kan verdwyn. Maar daar's een ding wat net nooit sal verdwyn nie. God sê, ek sal jou nooit los nie en ek sal jou nooit in die steek laat nie. Nou hierdie is nie net 'n mooi versie wat jy op jou yskas kan plak of op 'n muur of op 'n koppie of 'n T-shirt kan sit nie. Dit is 'n belofte van die lewende God aan my en jou. En jy mag dalk in 'n seisoen wees waar jy alles verloor het en niks maak sin nie, maar jy het hom nog. En as jy hom het, dan het jy genoeg. Maar ons vergeet dit baie keer. Ons jaag werk, ons jaag goed, ons jaag drome, ons jaag goed wat ons net nooit volkome sal gee wat Jesus kan nie. En moenie my verkeerd verstaan nie, dis nie verkeerd om geld te hê of suksesvol te wees nie, dit is eintlik baie great, maar dit is baie gevaarlik as jy dit harder jaag as Jesus, want dan raak jy tuis in 'n wêreld wat jou nie eens gemaak het nie. So hier is die vraag vir vanoggend. Wat jaag jy op hierdie oomblik? Wat jaag jy die hardste na? Is dit Christus of is dit gemak? Is dit comfort? Is jy besig om hom te volg of is jy net besig om jou eie plan na te jaag en 'n Jesus stickertjie bo-op te plak? Dalk is dit tyd om te stop. Dalk is dit tyd om jou rigting te draai en tyd om nie net te sê jy vertrou God nie, maar dit regtig in sy vrede te rus. Jy hoef nie bang te wees vir die toekoms nie. Jy hoef nie altyd alles onder beheer te hê nie. Want hy het jou en hy sal jou nooit los nie. Ek hoop jy het 'n fantastiese dag verder en dan gesels ons môre weer. Cheers.